In die Tornel Sportnuus gaan ons na die tennisbaan en dit is die Davisbeker. Dit is die spankompetisie vir mans wat tans plaasvind tussen Bologna in Italië. En dit is 'n tradisieryke toernooi wat reeds 125 jaar gespeel word. En Italië probeer om vir die derde agtereenvolgende jaar te wen. Hulle is een van die gunstelinge. Hulle het vir Oostenryk in die kwartfinale uitgeskakel. Maar die kompetisie se kredietwaardigheid is effens onder druk en dit is meer as gevolg van beskikbaarheid van topspelers. Dis 'n baie besige speelprogram vir al die spelers en net een van die top 10 spelers in manstennis is hierdie week in aksie in die Davisbeker en dit is onder andere die Carlos Alcaraz van Spanje wat ook onttrek het van Spanje se span en dit is as gevolg van 'n besering. Maar andersins is twee van Italië se topspelers nommer 1 en 2 nie beskikbaar nie as gevolg van 'n besige program en dit is Jannik Sinner, nommer 2 in die wêreld. Hy kan nie speel nie en ook Lorenzo Musetti. Hy is ook nie beskikbaar om hulle span te verteenwoordig nie. So Italië word verteenwoordig deur Matteo Berrettini en Franco Cobelli. So dit is Italië se span nog steeds sterk genoeg om deur te gaan na die semifinaal. Daar kan hulle nog steeds die toernooi wen. Van die ander spanne wat nog in aksie is, die Tsjech Republiek en Duitsland is van die spanne wat nog in aksie is. Argentinië het ook 'n sterk span. So die kwartfinales en die semifinale gaan voort. Die eindstryd van hierdie toernooi, die Davisbeker manskompetisie, sal komende naweek wees. So dit is in die Tonnel Sportnuus.